Dierbare vader God. Dank je dat ons volgende gezin hier voor je kan komen buigen. Janne. Ja? Daar is een kind in die sitkamer wat je hulp nodig heeft. Janne, maak je hart voor hem op. Grond, is alles myne. Jy gaan dit nie kry nie, so fok op. Bidding van die ander seun, ons Pieter. Jo, moffie, ga mors. Kom op, los my. Hy is nie my broer nie. Sal nooit my broer wees nie. Ek kan nie nog iets te baie. Soos jy nie. Dit is rechte waar dat nooit weer kan. Jy sal nie fok maak, jy broer.